Wie zou zo kort als 10 jaar geleden kon denk die ANC, wat op daardie stadium nog gemakkelijk die meerderheidsstemme op omgetrek het, zou vandag so sukkel. Die politieke prentjie in Suid-Afrika is inderdaad nie verander, soos ons van dees week weer gesien het. Steven Tau berig daaroor. Woensdagse tussenverkiesing in die Metsimaholo municipaliteit in die Vrystaat word as geskiedkundig beskryf. Die municipaliteitse raad is in juni deur die Vrystaat regering ontbind en moes vervang word. Volgens die voorlopige uitslae het die ANC nou minder as 50% van die stemme gekry teenoor die veel beter 63% van 2011. Dit bewys volgens ontleders daar is iets aan die broei. Wat in Metsimaholo gebeur kan nie in afsondering beskou word nie. Die ANC het gister in KwaZulu-Natal ook 'n loosing gekry nadat hy wet 10 in die Umlalazi munisipaliteit in Eshowe aan die IFP moes afstaan. Die politieke ontleder Mpumelelo Mkabela sê, president Jacob Zuma se skandale en grootskaalse korrupsie kom die ANC nou duur te staan. A lot of these problems are leading to a situation where the ANC increasingly can no longer be guaranteed support of the people in many areas. There was a time when speaking of the ANC losing power in a municipality was like a joke. Now it's no longer a joke, it's a very serious issue. And ANC leaders are increasingly becoming aware themselves that the arrogance that some of them have been displaying is not helpful. Sedert die ANC die metros van Tshwane, Johannesburg en Nelson Mandela Bay verloor het, probeer hy om die DA en EFF se koalisie ooreenkomste in die wiele te ry sonder sukses. En dan moet die ANC binnekort self nuwe leiers verkies. Die moontlikheid bestaan juist dat die konferensie in tye kan stort, soos Mkabela verduidelik. You might end up having a situation where there's a dispute resolution mechanism at that conference itself, because it's highly likely that a lot of decisions might be disputed. So there will be the first battle to be fought there. It's not going to be about policy issues or elections. The first battle is going to be about credentials. In other words, who is authorized to be at that conference? And with that question comes, who feels excluded from that conference? And that battle will determine whether or not the conference will proceed. Intussen het die ANC presidentskandidaat Cyril Ramaphosa vandag gesê, hy is vol vertroue die party sal 'n suksesvolle konferensie kan hou en dat almal hulle by die uitslag sal berus. Die bestuurende redakteur van Rapport, Liesel De Lange, is my ateljee gas vanaand. Liesel, kom ons begin by die Metsimaholo munisipaliteit. Jy het soos ons almal gesit en gekyk en 'n mens was verras. Die ANC het steun die afgelope dekade of wat verloor, maar in die Vrystaat, in die Premiersliga gebied van Ismagashule. Wat is jou kommentaar? En ook Betty, ek dink wat baie belangrik is is die feit dat hulle geweldige steun in die townships verloor het in die Metsimaholo gebied. Ons die finale syfers is nou nog nie uit van die OVK nie, maar as mens kyk na die syfer guru Dawie Skols wat byvoorbeeld vir Netwerk 24 en News 24 met die plaaslike regeringsverkiesings syfers geanaliseer het en so aan. Na sy syfers wat hy al reeds begin deurstuur het, lyk dit byvoorbeeld asof die ANC het omtrent 62% van steun gehad in die townships verlede jaar en dit het nou getuimel na omtrent 45% toe. En die interessante ding is daai steen het grootliks geskuif na die SHKP toe. Nou die SHKP het nou eintlik 'n kans gevat, maar ek dink hulle het nou 'n baie belangrike waarskuwing aan die ANC gerig. Ons weet die alliansie se verhoudinge is op 'n totale laagtepunt en is die eerste keer ooit wat die SHKP op sy eie staan en gesê het ons gaan self kandidaate stel. Dit is nadat die SHKP nou al vir die ANC herhaaldelik gesê het luister raak van Zuma, president Zuma ontsla. En hier gaan hulle en hulle kry baie ouens het gedink hulle gaan nie veel hond daarof maak nie en dit lyk asof die SHKP tussen 9 en 12% van stemme op hom verenig het. Wat 'n beduidende getal is. Beduidend en dit is die tipe syfers wat die ANC dan nou selfs in die townships nou minder as die helfte toegetrek het. Maar dit is nie in die townships in die Vrystaat nie. Ons kyk wat het in Ashawi in KwaZulu-Natal gebeur. Landwyd. Beslis ja. Nee, ek meen dit is as die ANC gedink het hulle is besig om 'n beter van hulle 'n taak te doen na die verkiesings van verlede jaar is dit duidelik nie die geval nie. Ek meen sê Metsimaholo is 'n absolute voorbeeld nou. Interessant genoeg daar dit lyk asof die EFF en die DA plus minus hulle steen dieselfde gehou het, bietjie op, bietjie af. DA het 'n bietjie steen dalk afgestaan aan die Vryheidsfront plus in die stedelike gebiede wat iets is wat hulle ook in oorweging sal moet neem, maar die groot ding daar het gekom na die SHKP
toe. En as ons kyk nou wat in die vorige verkiesing gebeur het en die steen wat geskuif het, men as jy daai tipe skuif het in Gauteng, verloor die ANC Gauteng sonder enige twyfel. Liesel, kom ons, jy praat van Gauteng, kom ons kyk na die twee DA burgemeesterskandidate wat vandag in die spervuur was. Daar was wantrouemosies, albei het dit oorleef, Nelson Mandela Bay Metro met Trollop en dan die speaker en dan ook Johannesburg met Herbert Mashaba. Ja, hulle het baie onlangs, ek dink omtrent 3:30 wat terug, het dit rugbaar geraak dat hulle beslis die mosie van wantrouwe nie geslaag het nie. En die EFF is die koningmaker gewees. Hulle was die koningmaker. Die EFF het eintlik vroegoggend al die ANC het na hulle gevry om saam met hulle teen die onderskeie burgemeesters te stem sodat hulle van hulle kan ontsla raak of dan buitestemming te bly. Of buitestemming te bly wat hulle toe nou nie gedoen het nie. En wat interessant is dat die EFF beide Julius Malema en Floyd Chivambo het vroeër vandag op Twitter al gesê dat hulle sal nie saam met hierdie ANC werk nie. So laat hulle, wil jy sê, een agterdeur moontlik hulle oop? Laat heel moontlik een agterdeur oop om saam met een ander ANC, met ander woorde nie die ANC van Jacob Zuma saam te werk nie. Wel, hulle het spesifiek Parks Tau genoem, die voormalige burgemeester van Johannesburg. Wat hulle ook gesê, kyk, daar is geen enorme korrupsie ondersoeke wat nou ter waarde van miljarde rande wat gedoen word in Johannesburg. Die EFF het baie duidelik gesê dat Parks Tau kan nie nou terugkom nie, want daar moet eers gekyk word wat het hier gebeur. Die interessante ding is, het ons allemaal sit nou in wag om te kyk wat gaan met potentiële koalisie vorming in die verre toekomst gebeur. En jy kan sien nou dat afhangende van wat die ANC doen in December, gaan waarskynlik nie net bepaal hoe sy stem gaan lyk in 2019 nie, maar dit kan ook 'n wesentlike impak hê op die ander op die opposisiepartye soos die EFF en dalk dan nou, die SHKP sou hulle weliswaar besluit om in 'n nasionale verkiesing te gaan deelneem. Mens wonder hoe lank sal die pakt hou tussen die EFF en die DA? Ek dink dit gaan grootliks afhang van wie in December met die lauwere wegstap van die ANC. Sekerlik moes hierdie gebeure vandag invloed hê op die konferensie oor wat 2 weke van nou af? Dit sou moes. As ek die ANC leierskap is, gaan ek baie sleg slaap vanaand. Vooral met die impak wat die SHKP, wat 'n boverwagting groot impak gehad het op wat in die stembus gebeur het. Liesel, dink jy die ANC neem ernstig kennis hiervan? Betty, dis baie moeilik om te sê. Weet, mens sou dink dat hulle baie ernstig kennis geneem het van gebeure na die plaaslike regeringsverkiesing verlede jaar en dat hulle toe weet daadwerklike stappe sou neem om steun te wen weer. Hulle het nie. Ek meen, ons het intussen die skandale het net al hoe meer geword met die Gupta leaks en al die tipe goed en die skaal van staatskaping het rigbaar geword. Die omvang daarvan is so enorm. So mens sou dink logischerwys dat die ANC sou nou wakker skrik en iets drasties doen. Maar jong, ek weet nie. Hoekom dink jy was hierdie mosie van wantroue in die twee burgemeesters ingestel? Initieel? Dit is waarskynlik ook frustrasie. Nee? Die frustrasie dat hulle mag verloor het in die gebiede. Kyk, ons weet natuurlijk die situasie, Nelson Mandela Bay het al is op die spits gedryf as gevolg van die IDM kandidaat daar wat nie meer met die koalisie saamgewerk het en so nie. Dit kan wees dat hulle nou maar 'n kans wou vat en 'n punt wou probeer bewys of net weet 'n bietjie die hokke skud en die EFF gedwing het om standpunt in te neem wat hulle nou het. Het is tyd om al te roep. Baie dankie vir jou besoek. Het is altyd lekker om hier te hê. Dankie. Ons moet nog na internationale gebeure kyk en berig ook later in die program oor 'n sogenaamde spooktoer. Maar eers 'n paar handelsflitse.